Daar, baie welkom. Lekker om saam met julle almal te wees en ons neem weer in die kerk op na laasweek se by die huisopname was so 'n bietjie dingetjies gehad wat voorgeval het en gebeur het, toe moes ons nou maar dringend by die huis opneem en ek moes dit nou self opneem, so vandag het ek daarom weer die ondersteuning van die kamera man of manin. Michelle hierso, baie dankie Michelle. Laasweek was dit maar sleg om self te probeer opneem. Anneke het gehelp, maar nou vergeet ek om dit af te sit en die autofocus. So as die kwaliteit vir julle nie so baie goed was laasweekie, dan kan julle my blameer daarvoor. Ek dink dit was dan seker goed genoeg, maar ons glo hierdie week sin is dit daarom nou weer baie beter en meer op datum ook. En dan Pietrie wat dan ook dan die verwerking kan doen daar by die huis. So dankie ook vir dit. Verjaarsdagwense, die 1 Desember is dit oom Erik Schreiber se verjaarsdag, so ek hoop is vir hom 'n wonderlike dag, 'n vreugdevolle dag, en vir elke ander ene wat verjaar of huweliksherdenkings. Ek weet die 1 Desember is ook my en Anneke se huweliksherdenking, so baie geluk en geniet dit, en vreugde vir julle almal. Die siekes wat ons op die siekelys het, die name waarvan ons bewus is wat ons het, is Elsabie Reder, sy sterk aan by die huis, amper ook beter. Gehoor Barend Ferreira moes 'n knieoperasie kry, knieoperasie en is ook nou by die huis en sterk aan. Soveel mense wat met COVID positief getoets is in ons gemeente, in die omgewing. Natuurlik landwyd, maar nou ook hier naby in ons, en ons dink ook aan almal vir hulle, bid vir hulle. Het gaan daarom goed met die wat ons weet van, en ons bid dat daar ook spoedig herstel sal wees, hulle vinnig ook beter en sterker sal voel. En dan ook daar vir Nico Ferreira in die Kouga, wat ook nou so rukkie terug in die hospitaal was, is daarom by die huis, maar ons dink ook aan hom en aan Melody ook. So, en al die enige ander wat ek dalk nou nie bewus is nou van nie, of nie genoem het dalk parabuis nie, sterkte, voorspoed, mag die Here vir julle ook almal bystaan. Ons Kersdiens sien ons baie uit na, ons sou dit hierdie Sondag nou eintlik nou gewees het, né? Maar as gevolg van COVID gevalle en getalle en so aan, en dingetjies, het ons dit nou maar eers uitgestel na die 6 Desember toe, so ons sien uit. En ons hoop, julle sien ook uit daarna, ons sal, ek weet ook nie, ons sal kyk hoe gaan ons maak, dat ons hom maar in die kerk opneem, dink ek, as ons kan, en hom dan uitstuur, so ek kan nou nie vir julle sê nie, maar die wat dan kan kerkdiens toe kom, hy Sondag is dalk veiliger as jy dan hier na toe kom, maar ons sal kyk wat kan ons doen, of ons hom maar kan opneem hier, en kan uitsit later op YouTube. Die rede daarvoor is nou net omdat ons met ander mense het wat sing en voorsang goed doen, so ek bedoel, dit gaan 'n bietjie moeilik wees om dit alles nou bymekaar te sit, so ons sal kyk wat kan ons daar doen. Let daarop dat die kerkkantoor gesluit sal wees van 15 Desember en 13 Januarie weer sal oopmaak, dis mos maar die gewone vakansietyd daai, Desembertyd wat dit toe is. En dan is dit die 29ste November vandag, wat jy hier kyk, en luister en ingeskakel is die eerste Advent Sondag. Kan jy glo, dit beteken 4 Sondag. As my somme nou reg is, van die 29ste af, dan is dit Kersdag. Dis 4 Sondag voor Kersdag, dan die volgende kerkdiens is dan Kersdag. So ja, so tel ons dit af en skryf ons al hoe nader ook na die einde van die jaar toe. En die viering ook, wat ons ook fokus hierdie tyd ook op Jesus Christus, ook met die prediking die laaste ruk. Gebedstema, Here, ons wil nie net sit en sing nie, dis vir my so mooi hierdie, ons wil nie net sit en sing nie, dis lekker om te sit en te sing, dis lekker om die Here te loof en te prys, maar ons moet onsself ook wy aan die Here, en ten volle vir die Here gee om gebruik te word. Jy kan Rigters 5 vers 1 tot 22 gaan lees, vir nadenke rondom hierdie tema, en ook stil raak, so op daai wyse ook en so meer. So kom ons begin met die wotum, die seëngroet, daarna sing ons heerlik saam, al was ek nie daar nie. Here, baie dankie dat ons hier by mekaar kan wees, dankie dat U vir ons goed is onder alle omstandighede, selfs wanneer dit met ons fisies of emosioneel nie so goed gaan nie, materieel, kan ons in ons hart en in ons gees ervaar dat U daar is, saam met ons is, vir ons ook bystaan en ondersteun.
Dankie vir die geleentheid om te kan luister, die woord te kan hoor waar ek is, Here. Dit is so 'n besonderse voorreg vir baie van ons wat inskakel op hierdie diens en op hierdie wyse luister, kan ons nie op 'n ander manier nie. En is dit so 'n voorreg om te kan doen en te kan weet dat U ook op so 'n wyse met ons kom praat en ons kom bedien. En dankie ook dat die mense wat hierna luister, deel kan wees van die gemeenskap van geloof. Ons loof en ons prys U, ons gee aan U al die lof en al die eer en al die aanbidding tot aan alle ewigheid. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede vir elkeen van julle van God die Vader, die Here Jesus Christus en die Heilige Gees. Al was ek nie daar nie, ek weet dit is waar, die krib en Maria, met die kindjie by haar, dis of ek die engel, die boodskap hoor bring, van Jesus se vrede, wat harte laat sing. Al was ek nie daar nie, ek weet dit is goed, die herders en wysers het dit eerste gegloor, en deur al die jare, wou Jesus sy kerk, die Gees en die woord kom, geloof in ons werk. Here, dankie dat ons kan, soos hierdie lied sê, al was ek nie daar nie, ek weet dit is waar. Ons hoef nie te twyfel nie. Ons kan weet, U het vir ons kom leef en kom sterf aan die kruis. U het opgestaan, U sit aan die regterhand van God die Vader, en U sal weer terugkom, om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Dankie dat dit in ons hart kan leef. Dankie dat dit ons belydenis kan wees, en dat ons dit vandag opnuut weer kan hoor, dat U gekom het, Here, om vir ons te kom nuut maak, dat U liefde, dat U deur die liefde gedring is, om vir ons ook te herstel, ons name ter ere te herstel, ten spyte van die foute en die verkeerde dinge in die verlede. Ons sê vir U so dankie daarvoor, ons sien so uit om te hoor en te luister, en deel te neem aan die woord en in die Gees ook. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Nou ja, ons tema, waarom Jesus, en die oorkoepelende tema die afgelope paar Sondag, 2 Sondag, nou die 3de Sondag oor gesels, en die tema vanoggend is liefde wat ter ere herstel, en ons gaan saam lees uit Romeine 7, so slaan jou Bybel oop, kry hom nader, daar op die Bible app, op die rekenaar, die toep, die mooi Afrikaans daarvoor, die toepassing, of die gewone ou Bybel, slaan oop, kry hom reg, Romeine 7 vers 22 tot 8 vers 4, Romeine 7 vers 22 tot 8 vers 4, bekende stukkie, wat ons ook baie goed moet verstaan, en ook reg moet verstaan, en gaan 'n bietjie ook kyk, hoe Jesus ook gekom het, om ons hiermee te kan help, sodat ons in die regte verhouding met God die Vader kan leef. Romeine 7 vers 22 tot 8 vers 4, Paulus sê, diep in my wese vind ek die vreugde in die wet van God. Ons weet, dit wat, as ons die Bybel lees, ons het regtig die woord van God ondersoek, en sy Bybel bestudeer, en verstaan wat die Here van ons wil hê, vind vreugde daaraan, maar dan sluit ons aan by Paulus verder om te sê, maar in my doen en in my late vind ek 'n ander wet. Wat stryd voer teen die wet van my gees? Dit wat die Gees, dit wat God vir my wil hê, sien ek dat hoe ek optree en hoe ek doen, is in stryd daarmee. En dan sê Paulus, dit maak my 'n gevangene van die wet van sonde, wat in my doen en late aan die werk is. Ek is 'n gevangene, bedoelende, ek is amper soos 'n slaaf, ek doen net hierdie goed, al wil ek die ander doen, voel dat ek kan nie wegbreek nie, ek kan nie uitbreek nie. Dan sê hy in vers 24, ek ellendige mens, wie sal my van hierdie doodsbestaan verlos? En dan aan God die dank, hy doen dit deur Jesus Christus ons Here. So is dit dus met my gesteld. Met my gees dien ek die wet van God, maar in my doen en late die wet van die sonde.
En dan vers 8 vers 1, daar is nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. Die wet van die Gees wat aan my, wat aan jou in Christus Jesus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Wat die wet nie by magte was om te doen nie, omdat dit weens ons sondige natuur te swak was, dit het God gedoen. Hy het met die sonde afgereken deur sy eie seun in dieselfde gestalte as die sondige mens te stuur. So het hy die sonde en die sondige bestaan van die mens veroordeel. Nou kan ons aan die eise van die wet voldoen, ons wat ons lewe nie deur ons sondige natuur laat beheers nie, maar deur die Gees laat beheers. En dis baie belangrik om hierdie te verstaan. Ons gaan nou 'n bietjie daaroor praat, maar ek wil dit maar sommer nou beklemtoon, dat jy moet weet dat Paulus nie begin sê ons te stryd, maar nou in Christus het ons onder die Gees nie meer rede nie. Ons is onder die Gees en daarom doen ons nou, kan ons doen en late nou in lyn wees met dit wat Christus wil hê en wat God wil hê. Baie belangrik om dit so te verstaan. Ek wil jou vertel van die storie vertel, jy het dit miskien al iewers gelees of al gehoor, van Skelm Eddy. Skelm Eddy wat 'n rampokker was daar in die 20er jare, bekend as die Builders, een van die builders van die Builder in die 20er jare. Onthou julle saam met Al Capone? Wel, ek sê nou onthou asof ek daar was, ek was nie daar nie, maar baie op die nuus, baie stories gehoor, ons ken ons maar almal van Al Capone, die beroemde rampokker en sy trawante. En Skelm Eddy was 'n prokureur gewees, dit was wat hy as beroep beroep beoefen het, en een van die gradse regsgeleerdes sê hulle gewees, wat daar was, en Skelm Eddy was ook in beheer van Al Capone se hondewedrenne onder andere, en baie eenvoudige tegniek gebruik, hoe het hy nou geknoei, hoe het hy dit reg gekry, dat die hond waarop hy nou wed en so wen. Daar was 8 honde, en dan het hy nou die 7 honde te veel kos gegee, eerste 7 gee so bietjies te veel kos, en dan die 8de hond is net reg, en dan wed hy natuurlik alles op die 8de hond, en so wen hulle dan die geld, so 'n skelm manier. En met hierdie rampokkery, met hierdie leefstyl, het hy rykdom, status, styl gehad, so het dit gelyk, almal het opgekyk na hom, en ver gekom, niks kort gekom nie. En dan vra ou nou vir jouself die vraag, as jy nou die storie ken en die verhaal ken, hoekom het hy hom dan oorgegee? Hoekom het hy aangebied 'n Capone te verraai, sy vriend, sy baas, gevaarlike persoon om te verraai? Hoekom het hy aangebied? Het hy dan nie gedink aan die gevolge nie? Het hy dan nie gedink wat sou gebeur nie? En die antwoord is hy het. Maar Eddy het 'n seun gehad en iewers het hy by homself besef en gedink, toe hy na sy seun kyk, seker toe hy nog baie jonk ook was, die kind en die seun, en soos hy groter word, moes hy seker daarin by homself gedink het, dis nie die lewenswyse nie, of het hy by homself gedink, nie moes nie, hy het by homself gedink, dis nie die lewenswyse wat ek wil hê hierdie seun vir my moet hê nie, so groot word, dis nie sy toekoms nie, wat 'n toekoms, ja, jy het rykdom, status en styl wat jy oneerlik gekry het, en jy's in vervolg, jy word vervolg, jy moet om hoek en draai wegkruip, lieg en bedrieg, en vrees eintlik vir die dag wat jy uitgevang word, en met die hoop dat hy vir sy seun, ten minste sy seun se naam kan suiwer van die blaam wat hy gedra het hy besluit om Capone dan uit te lewer aan die owerhede, om so sy seun dan te help. Nou ja, ongelukkig, as jy die storie ken ook, sê jy weet, kon Eddy nooit sy drome sien bewaar nie, hy kon nooit sien dat sy seun wel 'n beter lewe kon hê nie, want nadat hy geklik het die bende onthou. 2 halgeweerskote het hom vir altyd stil gemaak. Was dit die moeite werd, kan jy vra, was dit die moeite werd, as mens hierdie stories luister nie, ek tog nooit die einde daarvan gehoor nie, en jy hoor dit die eerste keer, dan vra jy vir jouself, was dit die moeite werd? Nou vir Eddy se seun was dit, sy naam is een van die bekendste in die wêreld, maar ons gaan nou terugkom na hom toe. Jy weet, kom ons praat eers 'n bietjie verder oor rampokkers en rampokkery, en manne soos Al Capone en ek en jy. Ja, jy het reg gehoor, ek en jy.
jy sal dalk nou verontwaardig voel en vir my sê, man, ek is nie 'n rampokker nie, ek is nie 'n rower nie, ek kook nie boeke nie, ek is nie by geldwasery betrokke nie, ek het nie 'n boekie in my sak met weddenskappe en wedstrydtoernoeiery nie en al daai dinge nie, of ek hoop ten minste is nie so nie, dat daar so iets is nie. Maar wat Paulus hier beskryf van daai eerste deel in Romeine 7 wat ons gelees het, sê dat ek en jy maar tog as mense by 'n ander tipe knoeiery, kom ons sê nou maar, besig was. En dit was die tipe wat ons miskien nie noodwendig burgerlike wette oortree het nie, maar 'n baie belangrike wette oortree het, en dis die van God, waar ons sy reëls verbreek het, en sy reëls oortree het, en nie in lyn was met dit wat God wil hê nie. Nou vroeër in Romeine alreeds het Paulus gemeld dat hierdie rampokker lewe van ons die doodstraf verdien. Hy sê maar, ons behoort eintlik te sterf. Ons behoort eintlik nie eers tronk toe te gaan nie. Ons behoort eintlik die dood, die ewige dood te kry. Dit is wat die Here ook sê, wat sy wet sê, maar die woord ook vir ons sê, dat die straf vir die sonde is die dood. En dan sê hy in Romeine 7, dat hierdie wetteloosheid reeds 'n doodsbestaan, dat ons eintlik deur hierdie wetteloosheid althans reeds 'n doodsbestaan voer. In ons lewe, so was dit ten minstens voor Christus. Hoe word jy dan van hierdie doodsbestaan losgemaak? Hoe word ons dan verlos? Hoe word ons vrygemaak? En dan sê Paulus, aan God die dank, hy doen dit deur Jesus Christus ons Here. Daar is dus nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie, want die wet van die Gees, wat in jou en Christus Jesus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. So word ek en jy gered. Waarom Jesus? Want hy is die ene wat ons kan red van die doodsbestaan. Doodsvonnis, jy sit op 'n death row soos hulle sê, en jy sit en wag, jy wag vir die dag wat hulle jou kom haal, en jy daar moet afstap en die gifinspuiting moet kry, of wat dit ook al is. En as die deure oopgaan, dan word nie aangekondig dat jy moet afstap in death row op die paadjie af na die doodskamertjie toe nie, waar die vonnis klaar en finaal verstrek word nie, maar jy word daar word vir jou aangekondig dat jou skuld vir jou betaal is. Jy is vry om te gaan. Jy kan uitgaan. Dis alles volbring, is alles betaal, alles gedoen. En dis wat Jesus kom doen het. Jy sien die verskil ook tussen Skelm Eddie en Jesus natuurlik was ook dat Jesus geen kriminele rekord teen hom gehad het nie. Iemand wat geen rekord gehad het nie, geen skuld gehad het nie, kom en hy kom neem my en jou skuld en hy kom sterf in ons plek. Hy kom vat die doodstraf in ons plek. Dis wat Jesus kom doen het. En hy was die enigste een wat dit ook kon doen. Niemand anders kon dit doen nie. Daar was niemand anders by magte om dit te doen nie. En baie soos Eddie wat vrywilliglik gekies het om dit uit die liefde vir sy seun uitgedoen het, het Christus vrywilliglik gekies om dit te doen. Hy sê ook elders in Johannes, sê Jesus ook, ek kies om my lewe af te lê. Ek kies om dit te gee. En dit is miskien die verskil tussen Jesus en Eddie. Eddie was lief vir sy seun, daarom het hy Capone uitverkoop en oorgegee, en was hy bereid om te sterf selfs terwille daarvan. Jesus het ons so lief gehad, sê die woord ook, want so lief het God die wêreld gehad. Hy het ons so lief gehad. God die Vader het ons so lief gehad, dat hy bereid was om homself oor te gee. No questions asked, sonder om enige vrae te vra, sonder dat ek en jy, Paulus sê ook elders in Romeine, nog voordat ons kon skuld bely, of nog voordat ons kon verstaan waaroor dit gaan, het hy reeds vir ons in ons plek kom sterf, en vir my en jou in ons plek kom sterf. As dit nou nog so Skelm Eddie vir sy seun was, ja, ons is almal Jesus se broers, God die Vader se kinders, en hy kom sterf ook vir ons, omdat hy vir ons so lief het, en aan ons aan hom behoort. So weet dit ook, jy kan dalk sê, maar ek ken nie eers nie, ek weet nie eers vir Jesus nie. Wat is Jesus van my? Hy is jou broer, hy is die een wat gekom het, die Bybel praat ook van hom as die seun van die mens, maar as die broer van baie, die eerste
wat gekom het om ons ook vry te maak uit die dood uit. En ek en jy kan as gevolg daarvan, kan ons 'n skoon gewete hê. Wat het van Eddie se seun geword? Ek het gesê ons sal terugkom daarna. Wat het toe van hom geword? Butch O'Hare is tydens die Tweede Wêreldoorlog benoem tot vlootvlieënier. En op 'n dag tydens die oorlog skiet Butch 5 bomwerpers af oor die Stille Oseaan af en red die lewe van honderde bemanningslede op die vliegtuigskip die Lexington. Butch het 'n erepenning by die Kongres ontvang as erkenning van sy heldendaad. Nou wie is Butch O'Hare? Hoor ek jou vra? Dis natuurlik die seun van Skelm Eddie. En as jy nou mooi gaan dink, as jy besef, veral as jy 'n bietjie rondgetoer het al in die wêreld en jy het al 'n bietjie gevlieg, dan sal die naam nog 'n bietjie vir jou, sy van vir jou nog so 'n bietjie meer 'n klokkie kan lei, as jy genoegsame kennis het van wat in die wêreld aangaan, jou adreskunde op die bol is, dan sal jy besef dat die O'Hare lughawe in Chicago na hom vernoem is, op grond van hierdie heldeblyk van hom, en hierdie werk wat hy gedoen het. Eddie, sy seun, Butch O'Hare, het 'n tweede kans gekry wat sy pa vir hom gegee het, om ander se lewens weer te red, om voor te sit wat sy pa vir hom gegee het, om terug te betaal, terug te gee. En uiteindelik is sy naam in die geskiedenisboeke opgeskryf, nie as 'n krimineel nie, maar as 'n persoon met 'n goeie hart, 'n held, en is 'n lughawe naam vernoem. En so is dit met ek en jou ook nou, met ons ook gestel. Die Vader sien ons nie meer as rampokkers nie, of selfs nie eers meer kinders van rampokkers nie. Kyk nie na ons vader se geskiedenis nie, kyk nie na ons moeder se geskiedenis nie, maar hy sien net Jesus in ons. Die Bybel sê dat wanneer ons voor God die Vader gaan staan, dan is die eerste persoon wat die Vader in ons sien, sy seun Jesus Christus. Dis wat hy in ons sien, ons wat in hom leef, sien hy sy seun wat vir ons gesterf het. En weet hy dat ook vir die persoon wat hier staan, is die skuld afgeskryf en is daar 'n verlossing en 'n nuwe lewe. Ek het nogals gewonder hieraan, as ek nou dink aan hierdie heldendaad van Butch O'Hare, dan het ek nogal so terloops, toe ek weer deur hierdie boodskap gaan gewonder, wat het jy gemaak? Wat maak jy met die tweede kans wat God vir jou gegee het? Is dit maar net 'n tweede kans, as jy, ag, baie dankie, en dankie dat jy die prys vir my betaal het, en nou kan ek maar voortsukkel, en dis kom ek nou gesê het ook, ons moet daai gedeelte in Romeine 7 en 8 mooi verstaan, ons moet verder lees. Ag, ek worstel maar, en ek sukkel maar dankie tog vir Jesus, ek kan nou maar anders sukkel, hy het vir my daarom gesterf, en ek hoef net te glo. Dan lees jy nie mooi nie, want Paulus gaan voort, hy sê Romeine 7, sê hy, ek het geworstel, dan sê hy, dankie, wie gaan my red van die dood bestaan, dan sê hy, dankie vir Jesus, hy doen dit, en dan sluit hy af, en die rest daarna moet jy ook gaan lees in 8 en 9, nou vertel Paulus hoe ons deur die krag van die Gees 'n nuwe lewe kan hê. Romeine 10, 11 en 12 vertel hoe die lewe lyk. Romeine 13, hoe die lewe in Christus nou lyk. Daar's 'n verandering wat plaasvind. So ek wil ook vir jou vra vanoggend, of jy in jou hart verander het jy in jou lewe verander, is daar gesindheidsverandering? Is jy agter daai stang van daai vliegtuig bereid om ook vir ander jou lewe op te offer as dit nodig is, om ander vliegtuie, bomwerpers of dinge af te skiet, vir Christus se koninkryk en vir God so te lewe, sodat mense kan sien dat die kans wat Jesus vir jou gegee het, waar hy tronkdeure oopgemaak het en gesê het, jy's vry, stap maar uit, dat jy dit in volle benut en gebruik, of is daar so 'n frons op mense se gesigte, so bedenking, so 'n kopkrap by mense, dat hulle sê, weet jy, ek is nie so seker nie, jy lyk nie regtig vir my soos 'n gerehabiliteerde rampokker nie. Ons moet dan regtig waar, werklik vir die wêreld kan wys dat ons gerehabiliteer het, dat ons regtig verander het. Want hierdie prys van Jesus was 'n baie duur prys, 'n bitterlike duur prys, om ons vry te skel, en vir ons vryheid te gee, en vir ons uit die tronk uit laat kom. Ons het aanvaar het, ons het met groot verantwoordelikheid gebruik, en groot waardering, en versigtiging daarmee te werk gaan, sodat mense dit kan sien, en ander mense ook hoop kan hê, en kan weet dat Jesus die ene is, wat deur sy liefde ons name ter ere wil herstel. Die Here Jesus Christus het die beeld wat verbrokkel was, wat God in ons geskep het,
wat verbrokkel is deur hierdie doodsbestaan, het Jesus dan nou kom herstel. Dis wat Jesus kom doen het. En ons name, soos ek gesê het, in ere herstel. Ons hoef nie meer soos Adam en Eva weg te kruip nie. Onthou daar in die tuin van Eden, toe hulle agterkom, hulle is kaal, hulle is nakend, bewus van hulle sonde, van hulle swakheid, toe gaan kruip hulle weg. Ons hoef nie meer weg te kruip nie, want die Here het ons met sy liefde kom beklee, sodat ons sonde weggevat is en ons nou met trots in die openbaar kan verskyn. Daarom, weer eens, sê Paulus dan, en ek noem dit net weer, ek sluit daarmee net weer af, hy sê, nou kan ons aan die eise van die wet voldoen. Ons, wat ons lewe nie deur die sondige natuur laat beheers nie, maar deur die Gees. Daarom kan ons nou, van ons kan nie, het ek en jy nou beweeg na ons kan. En dit alles die werk van Jesus Christus, is dit nie wonderlik nie. Gebruik dit, maak dit jou eie en pas dit toe in jou lewe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U vir ons 'n tweede kans gegee het. En help ons maar die tweede kans reg te gebruik. Ag, ons is maar swak en ons maak maar nog foute, ons struikel, ons is baie keer onverantwoordelik met hierdie tweede kans, ons gebruik dit baie keer verkeerd. Ons leef dit nie altyd reg uit nie en so meer. Ag Here, ons het net nodig om te besef dat ons in die krag van die Gees lewe. Here, ons het net nodig om te besef dat ons alles het wat ons nodig het om reg te kan leef, om te kan doen wat U wil hê. En Here, dat ons wonderlike getuienis vir die wêreld sal wees, dat ons hierdie getuienis kan uitleef na buite toe. Dat mense kan sien ons het verander, dat mense kan sien ons het 'n nuwe lewe begin in Christus. Dat dit 'n getuienis vir almal kan word. Daar's soveel mense wat vasgevang word, voel in die sonde in hulle lewens, wat soos Callum Eddy iewers te besef, maar hierdie lewenswyse is nie 'n goeie lewenswyse nie. Iewers te moet ek regmaak. Al is dit dan, Here, vir hom was dit vir sy seun gewees, maar eintlik het hy dit vir homself ook gedoen. Ek glo, daar het 'n groot mate van bevryding vir homself in sy binneste gekom, toe hy daai keuse gemaak het, en so is dit met ons ook. Wanneer ons daai keuse maak, Here, dan kom daar 'n groot mate van bevryding, kom red U vir ons, en kry ons daai vrede in ons harte, mag dit so wees, en mag ons dit so uitleef, en dit ook so uitdra. Ons dank en ons loof en ons prys U, dat U so lief is vir ons, dat U bereid was om so wrede dood te kom sterf, sodat ons kan deel hê aan U liefde, aan U genade en aan die ewige lewe. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ons sluit af en ons sing lekker saam en luister net, miskien ken jy die lied so goed nie, maar luister dan net lekker saam. Louis Brits, U liefdeslied vir my. U liefde kleur die blauw helder hemel. U goedheid reis die dagbreek oor die see. U almag blink in maanlig oor die berge. Die skoonheid van U skepings leer my meer. U glorie sprei in vlerke van 'n arend. Genade sweef in wolke hoog en vry. Die skepping sing vir my gewone sterweling. Die Skepper God se liefdeslied weer klink in my. Ek sien die kruis, ek volg U spoor na Golgotha. Ek sien die kroon, die torens wat U dra. Ek kniel hier neer, om nederig en dankbaar vergifnis vir my sondeskuld te vra. Ek ken die kruis, ek ken die man van smarte. Ek voel die pyn, U liefdesbloed bevry. En van die kruis hout koppies
suig die note. Die lam van God se liefdeslied weer klink in my. Wat is die mens dat u oor ons so glimlag? En wie is ek dat u vir my so kom? Hoe groot die liefde, grenslose genade. Die lam van God se liefdeslied weer klink in my. Hoe groot die liefde, grenslose genade. Die lam van God se liefdeslied weer klink in my. Van krib tot kruis weer klink u liefdeslied vir my. God het ons oneindig lief, hy het jou oneindig baie lief, hy het jou kom vrymaak, hy het jou kom red. Hy wil dit ook doen, as jy nog nie die geleentheid gebruik het, gryp dit aan. Sê vir die Here, hier is ek wil hê die tronkdeure moet oopgaan en jy sal ervaar en beleef wat 'n wonderlike nuwe lewe vir jou daar buite wag en gaan leef as 'n bevryde, as 'n gerehabiliteerde sondaar in Christus Jesus. Ontvang die seën in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.